Ek is Erika Hannekom. Ek boer hier op die plaas in Noordsterkorsrug in die Mamesbury omgewing. En hierdie ramme wat nou hier staan is my stoetramme, my gebruiksramme. En dit is die Dormer ras. Ons ram is uit ras is uiters geskik vir slaglamteeling en ek gaan nou vir 'n paar eienskappe wys op hierdie ramme. Hierdie Dormer ram is een van my hoofstoetramme. Sy nommer is AP 10.082 en hy is een van die drieling en hy het 'n hoëgemiddelde speen en 'n naspeen indeks. Wat van hierdie ram opvallend is, is dat hy baie goed gebalanseerd is. Hy het sy bouvorm, sterk kop, lekker sterk pigment, sterk bek en kake. En die ram het 'n baie goeie bors, staan baie lekker op sy bene, sterk kootgewrigte, baie goeie lengte, is hier. Baie sterk oor sy toplyn. Hy's breed daar oor die skouers en hy breed en loop reguit agter oor die rug en lende, hier waar die diervleis lê. En het ook 'n goeie diepte van bo af hiernatoe, baie goeie diepte. Die ram, as ons agter kyk, hy staan goed. Die ram het 'n baie goeie gespierde agterkwart. Die ram is baie goed in sy buiteduie, goed gespier daar en ook in die binnedui, vol vleis daarso en redelik wyd hierso. Die agterkwart kan sien as ek die omvang neem, die breedte daar, die lengte daar is baie vleis wat op die ram is. So dis 'n sterk gespierde ram en hy staan baie goed op sy bene, baie goed op sy pote, sterk kootgewrigte. Die Dormer is geteel op Elsenburg ook hoofsaaklik vir as kruismaat vir die merino en om daai rede mag daar nie kemp in die vag wees nie sodat ons nie besoedeling het in die vag nie. En as jy nou hierdie wolvag kyk, dan soek ons geen kemp hier in die want kemp is 'n haar wat aan kante skerp is en hy kleur nie in die kleuringsproses van wol nie. En so as jy hierdie rammetjie kyk kan 'n mens nou sien, hierdie wol daar's geen manier waar hier kemp in is nie. Dit is suiwer wol hier. Wat hy wel kan hê is haar onder op die bene en op die gesig.